Ons lees die oordeenking vir 22 Februarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vandag is 'n wyse vrou. Die teksvers kom uit Spreuke 2 vers 6 en 7. Dit is die Here wat die wysheid gee. Uit sy mond kom die kennis en die insig. Hy laat eerlike mense sukses behaal en hy beskerm die wat onberispelik lewe. Dawid ontmoet Abigail toe sy as bemiddelaar tussen hom en haar man Nabal optree nadat Nabal Dawid se manne se muur van sy grond weggejaag het ten spyte van Dawid se goedgesindheid teenoor sy veewagters toe hulle by Dawid in Karmel was. Toe Abigail hiervan te hore kom, het sy 200 brode, 2 kruike wyn, 5 gaargemaakte skape en 5 emmers gebraaide koring met 100 trosse rosyntjies en 200 koeke gedroogde vye gevat en op donkies gelaai. Aldus 1 Samuel 25 vers 18. Abigail is 'n wyse vrou wat reg en verkeerd kan onderskei en weet hoe om te onderhandel. Sy is 'n vredemaker. Daarby sien sy verder as net die huidige situasie. Sy besef die gevolge wat dit sal hê indien Dawid Nabal en sy dienaars doodmaak. Sy weet van al Dawid se oorloë en ook dat die koningskap aan hom beloof is. Daarom pleit sy by hom om te besin sodat hierdie een vergryp nie tot sy nadeel sal strek wanneer hy eendag koning is nie. Abigail se insig beïndruk Dawid so dat hy na Nabal se dood boodskappers stuur om haar te vra om sy vrou te word. Sy aanvaar nie die aanbod uit blote heldeverering nie. Haar reaksie is eerder die van 'n nederige onderdaan. Ag nee, ek wil net 'n slavin wees om die voete van meneer se manne te was. Dawid het eienskappe in haar raak gesien wat van haar 'n vertroueling sowel as 'n ondersteunende metgesel sou maak. Here, help my om u wysheid te bekom. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.